Uitslag van item nummer 22. Dogters onder 59 meter boorslag. En die derde plek. Valerie Lewis. En die tweede plek. Meneer Cornel. Die van ons uitdelen vir. En die tweede plek, die van de Neven. En in die eerste plek met een tijd van 1 minuut 2,56 secondes, Leandrie de Bruin. Baie geluk meisies. Aldrik van de Merwe. En in die eerste plek, wees daar ook sommer die uitslag van die 605 secondes, en die van de Boorslag, Melker ontzettend. En die derde plek, Lena de Waai.